lekker hier by die KAKNK en ons staan met Clea en Kylie. Clea was blykbaar verlede jaar op Kyk Wie Praat, so ons hoop sy het vir ons baie te sê. So Clea, vertel vir ons, is dit lekker hier by die KAKNK? Ja, dit is baie lekker en dit is ook my eerste keer by die KAKNK. En geniet jy dit vir die eerste keer? Ja, dit is baie nice. So wat is jou gunsteling deel van die KAKNK sover? Die rides. Die rides? Ja. Ek moes dit geweet het. Is dit vir jou lekker hier by die kunstefees? Dit is vreeslik lekker hier so. En jou hoeveelste kunstefees is dit? Ek weet nie eintlik, ek weet regtig nie hoeveel. So sê gou vir my, wat is jou gunsteling deel van die KAKNK? Die rides. Daar het julle dit. Dis die rides. That's what it's all about. En ons is hier saam met Dean John Smith by Checkers se Lip Lekker Theater waar hulle vir ons hierdie pragtige kaasbord vanmiddag gemaak het. Dean, hoe geniet jy die KAKNK sover? Wel, sover is dit lekker. Dit is altyd vir my lekker om fees te hou. So om fees te hou in Afrikaans en dit te deel met my passie wat teater is. Wat beter kan ek voor vra? Jenny, ek moet sê vir al die tuinroete, julle is baie baie lucky om daar te bly. Dis die mooiste. Dis die mooiste daar af. Een boodskap is net hou aan droom, hou aan glo in wat jy wil glo, kry die passie, kry die rede hoekom dit 'n passie en dat dit nie die dryfkrag wees wat daai passie laat voortgaan. So ja, ek stuur klomp liefde en net lekker vibes. En ons gesels met Blommie en die Lonke van Oudtshoorn. Vertel gou vir ons 'n bietjie, wat maak julle hier? Waarna sien julle die meeste uit? Ons is hier vir Kurt Darren, ons gunsteling Afrikaanse sanger. As dit nie vir hom was nie, dan was KAKNK nie lekker nie. Ilonke en jy? Ons ook vir Kurt Darren. Vir Kurt Darren. Vir Kurt Darren, ja. En is dit vir jou lekker hier by die kunstefees? Baie lekker. Wat is die lekkerste? Die stelletjies en rondstap en ja, en jip en dip en Kurt Darren. Definitief, ek hou van hoe jy dink. En jy, liefie, wat is jou naam? Mika. Mika, en hoe oud is jy? 9. 9? En is dit vir jou lekker hier by die kunstefees? Baie lekker. En wat is jou gunsteling ding om te doen hier? Die stelletjies deur te loop. Wat is jou naam? Meinard. Meinard, hoe oud is jy? 5. Meinard is 5. Meinard, kuier jy lekker by die KAKNK? Ja. Wat is die lekkerste hier? Kurt Darren. En ons is hier saam met 'n man wat geen bekendstelling nodig het nie, Kurt Darren by Checkers se Lip Lekker Theater. Kurt, welkom. Baie dankie, lekker om weer by die KAKNK te wees. Lekker sonnig buite, maar staan 'n bietjie in lekker verkoeling op die oomblik. Ek gaan nou my ding gaan doen daar buite. As hy ons sien uit daarna. Baie dankie vir vanmiddag en hierdie pragtige platter wat julle gemaak het. Geniet julle dan om die Lip Lekker Theater? Ek love it. Elke jaar is hierdie Checkers Lip Lekker Theater een van my hoogtepunte. Jy kan net jouself wees en net jouself net geniet en dit is vir my fantasties om hier te wees vandag. Kurt, baie dankie. Is witty humor, storytelling, personal stories, observations. Ek like so 'n bietjie rondspeel as dit kom by humor. So ek kyk baie comedians en by elke comedian is daar ietsie wat ek kan leer van hulle af. Byvoorbeeld as ek En ons is saam met die immer gewilde Amanda Strydom. Fantastiese vertoning. Dankie. Dankie dat jy 'n bietjie tyd aan ons afstaan. Ons verstaan jy is moeg. Ja, hierdie is omtrent 'n maraton van 'n show. Ek het hierdie stuk geskryf vir die opening van die heel eerste KAKNK in 1995. Pieter Fourie, nou al oorlede, hy was toe die feesbestuurder en hy het bel my in 1994 en gesê, luister, ons beplan 'n nuwe ding. Ons gaan 'n kunstefees begin in Oudtshoorn. En ek sê vir hom, maar dit is fantasties, want ek het toe net my eerste one-woman play geskryf, State of the Heart. Hy sê nee, die kan jy doen op die Rimpelfees. In daai dae het ons 'n hoof en 'n Rimpelfees gehad. Maar ek wil hê jy moet iets nuuts skryf vir die hooffees. Ons het toe pas 'n demokrasie geword. Dit was 1994. Mandela was vry. En toe begin ek wonder, waar hoort ons bruin mense? En toe word die storie van iemand wat soek na haar kom vandaan. Iemand wat, soos ek in die stuk sê, soos 'n brief van die een plek na die ander gepos word en nooit geweet het dat sy 'n fantastiese geskiedenis het van haar eie mense wat sy nooit geleer het nie. Met baie ander karakters daarin wat ek probeer het om met soveel empatie en liefde te behandel. Want dit is dikwels mense waarop daar neergekyk word, jy weet. Drag queens, shebeen queens, en hierdie is die mense wat vir die kind omgegee het. En op die einde die storie van hoop en tuiskoms. Okay, so dit was vir my ongelooflik nadat my pianis Koenraad Raal, en hy was toe nog op skool. Dit is nou 29, 30 jaar gelede nee. Hy het dit gesien en Saartjie Botha, die hoof van die Woordfees in Stellenbosch, het my begin nag, doen dit weer. En ek het die teks baie uitgebrei en dis baie, dink ek, relevant van vandag. Wat ek bygevoeg het is Khoisan, meer Kaaps en ook verduidelikings wat Hollandse woorde beteken. Want ek tree al die afgelope 7 jaar in Nederland op. Hulle ken my liedjies, maar ek het al lelike foute gemaak met woorde wat ek nie besef het wat dit beteken nie. Soos verskoon my, wat beteken vee my boude af. Anyway, so, ek het sulke goed ingewerk en dit nog groot. Wat ek net wou hê, is dat hierdie show moet genesing bring. Hierdie show moet mense laat voel, ek hoort iewers. En dit is wat ek doen as 'n kunstenaar. Ek is 'n geneeser, 'n shaman. Dit is fantasties. Ons het ongelooflik baie stories uit ons eie grond wat vertel moet word. Hierdie een het ek half aan mekaar geslaan met baie verbeelding, deur 'n fairy in te bring wat 'n Khoisan is. En hoe sy uit daai kinderhuis kan ontsnap en hoe sy 'n pad loop wat dikwels baie moeilik was, maar op laas thuis kom. En dit is die storie van Tinkerbell van Tonder. So vir die eerste keer in 29 jaar het ek dit weer nou gedoen. En ons gaan dit van jaar by al die feeste in die land ook doen. Dit is wonderlik. So as julle by enige van die feeste is, asseblief gaan kyk dit. Ek het gelag, ek het gehuil, ek het gehuil. So, shaman, dit is beslis waar. Baie mooi. Ek het gelag, ek het gehuil, ek het gehuil. So, baie, baie dankie. Hier kom 'n sang. Daar sy. Baie, baie dankie, want ons waardeer dit. Dankie vir julle.